Goeiedag, baie welkom by hierdie uitsending. Ek het jare gelede baie interessante ondervinding gehad. Ek het besluit om navorsing te doen in die rigting van spiritualiteit en ek het 'n ongelooflike geleentheid gehad om by een van die voorste kenners in die wêreld te studeer. Ons was 'n paar persone wat saam navorsing doen en ons kon 'n week lank saam met die professor spandeer. En so teen die Woensdag toe vra ek hom, kan hy nie net asseblief sy definisie van spiritualiteit met ons deel nie? Want ons praat die hele tyd oor spiritualiteit, maar wat presies bedoel hy daarby? En hy kyk en hy glimlag en hy sê, toe ek 40 jaar terug 'n professor geword het, het ek 'n definisie gehad van spiritualiteit. Maar ek het nie meer nie. As jy weet wat 'n kat is, kan ek jou dalk verduidelik wat is 'n luiperd. Ek kan dit beskryf en omskryf, maar ek het nie meer 'n definisie nie. En hy sê, so is dit met die grootste goed van die lewe. Dis 'n misterie en ons weet nie presies wat dit is nie. Dit het by my gebly en ek het ontdek met soveel goed van die lewe dat ons nie regtig weet wat dit is nie. Een van die goed is liefde. Ons gebruik die woord baie. Ons almal weet iets van liefde, maar wat is liefde regtig? Daar is geen gestandaardiseerde definisie nie. En ons weet nie eintlik wat dit is nie. Dis 'n misterie. Johannes sê, God is liefde. Hy sê, ons het die liefde wat God tot ons het leer ken. Liefde is iets wat jy moet leer ken. En liefde is God. God is liefde. Nie alle liefde is God nie, maar God is liefde. Ons moet oppas om te dink ons weet. Want as jy dink jy weet, bevat jy iets. As jy dink ek weet presies wat is liefde, hierdie is liefde. Gaan jy dit wat nie in jou definisie pas nie, dit wat nie binne jou idee van liefde val nie, wegwys, afwys, wel dis nie liefde nie. En wie sê, jy weet nie presies wat is liefde nie, daarom sê Johannes, jy moet leer en jy moet dit ken. Ons moenie die idee met die realiteit verwar nie. Dit is natuurlik een van die groot redes vir neurose. Ons verwar die idee van die lewe, aspek van die lewe, met die realiteit en ons dink, dit is so. Dit is nie noodwendig so nie. Ons moet dit leer ken en in die werklikheid van liefde inleef. Ons kan leer deur kognitief, intellektueel daaroor te lees, lesings by te woon, kennis te versamel deur woorde. Ons kan ook op 'n ander manier leer. En dit is deur ervaring. En dit is veral die manier wat Johannes in gedagte het. En daarom kan ons dalk same oefening doen. Net om jou ervaring van liefde te verken. Want dit is wat jy eintlik dink van liefde en dit is eintlik jou idee van liefde. En ons kan dit dink as jou liefdesstorie. Wat jy kan verken. In die eerste plek, dink nou vir 'n oomblik na aan iemand of iets. Byvoorbeeld, 'n plek of 'n dier, iemand of iets wat jy besit, wat jy lief het. Dink net vir 'n oomblik, kry net vir 'n oomblik dit of die persoon in jou gedagtes. As jy sê, en ek het al 'n paar mense teëgekom, wat huiwer en sê, ek is nie seker of ek al ooit in my lewe regtig lief gehad het nie. Dink net aan iets wat vir jou iets beteken het, of wat vir jou van groot waarde is of was. Vir 'n oomblik, hoe laat dit jou voel? Wat is die gevoel van liefde? Is dit teer? Is dit sag? Hoe sal jy dit beskryf? Is dit koneksie? Is dit warmte? Is dit toegeneentheid?
probeer 'n woord kry, dit kan dalk ook iets negatief wees. 'n gevoel van smart, van vrees, van eensaamheid, van verlange. Dink vir 'n oomblik oor die effek wat hierdie ervaring van liefde op jou lewe het. Die besluite. Geld. Ek het 'n vriend wat op 'n oomblik 'n blyplek soek. En sy hond bepaal waar hy gaan bly. Want hy is baie lief vir sy hond. En as sy hond nie welkom is nie, gaan hy nie soontoe gaan nie. Wat 'n geweldige effek in daai liefde nie op sy lewe nie. Raak vir 'n oomblik net bewus van liefde in jou lewe, die omvang, die diepte, die breedte, die wydte, die alomteenwoordigheid van liefde in jou lewe. Tweede groot beweging, hoekom noem jy dit liefde? Hoe laat dit, hoe voel jy dit aan? Is daar 'n beduidende faktor, element, wat jy sê, maar dis hoekom ek dit liefde noem? Dis waar ons sekerlik moet begin, as ons die liefde wil leer ken. Wat is liefde vir jou? Johannes skryf en sê, sodat ons kan wakker word en kan ontwaak, dat ons hele lewe gevul is met liefde. Hy sê, God het 'n liefde tot ons en jy is in hierdie liefde. Kom jy dit agter? Kan jy dit sien? Erken jy liefde in jou lewe? Sy doel is dat ons die bron sal erken, dat ons in liefde sal leef, dat ons bewus sal wees van liefde, dat ons liefde sal ervaar en al hoe meer agterkom ons hele lewe deurweek is met liefde. Kom ons doen 'n gebed saam. Vader, dankie dat U ons lief het. Help ons om hierdie liefde te leer ken, agter te kom, te ontwaak, bewus te raak van die liefde wat in ons is, om ons is. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.